USN, challenge yourself. Net soos Hendrik gesê het, bene en boude vanoggend saam met USN en dis baie lekker om een van die USN se atlete by ons te verwelkom. Dis Anna Wood en sy is ook 'n wêreldkampioen en is ook op die fitness magazine se voorblad gewees. Baie welkom by die Groot Ontbyt. Baie dankie, lekker om hier te wees. Lekker om jou hier te hê. Ek wil begin met ons wenk vir die dag. En veral vir die dames wat gewig wil verloor, is dit makliker of beter om cardio oefeninge te doen of om weight training of gewigsoefeninge te doen? Dis wat dit is nog altyd 'n baie belangrike vraag. Ons dames is wel ek is een van die dames. Ek is bang om weight training te doen want ek dink ons gaan groot word. Girls, julle gaan nie groot word nie, glo my. As jou liggaam, kom ons sê jou liggaam is 'n peervorm. Nou gaan doen jy endless cardio, byvoorbeeld soos hardloop en fietsry jou aan met dit, jy gaan net 'n kleiner peertjie word. So as jy actually die shape van jou liggaam wil verander, dan moet jy bietjie meer weight training oefeninge doen. So 'n kombinasie van albei is die beste vir toning en gewigsverlies. Wel, daar het jy 'n wenk vir die week en ek is seker daarvan toe baie mamas hoor bene en boude het hulle vir seentjie gesê, "Eet jou pappies, mamma gaan oefen." So kom, wat gaan ons doen vandag? Ons eerste oefening. Lekker lunges. Ons het al voorheen lunges gedoen. Vandag gaan ons bietjie walking lunges doen. So, ons gaan begin. Kan hande van op die heupe sit. Groot tree vorentoe, werk uit die boude uit. Squeeze, step en squeeze. Ek gaan vorentoe loop, so met ander woorde, dit is vorentoe, af, yes, op, vorentoe. Af, op, vorentoe. Is ek reg? 100%. Volgende een. Jy raak hulle prou met hierdie, hoor. Okay, ons gaan one leg kickbacks doen, so hand op die hand en knie. Maak seker jy trek altyd jou maag in, skouertjies af. Vandaar geef my voet flex, terug skop, aktiveer daai boutspier. Terug, skop, ja, en op. Kan jy hom lekker daar voel? Dit lyk nie te maklik nie, Anna. Ek moet eerlik sê, ons gaan sien of jy dit kan doen. Maar kom ons kyk of ek op nasionale TV kan skop met my boude in die lug. Reg. En jy het gesê is uit die boutheid, nie? Nee, dis reg. So dit is op. Nou sê bygebeen vir my bietjie meer. Op. Daar. Da. Yes, nou sê. Nou sê. Daar bo. Nou sê. Ons kan lekker sien hoe werk my boutspier. En af. Ek kan hom voel in my bout. Okay, laaste een. Laaste eenetjie gaan ons doen met die weights. Okay. Ook baie goed vir die hamstrings, baie goed vir die buik, maar ook goed vir jou kor. Om seker te maak jy kan lekker balanseer en jy moet jou maag intrek met hierdie oefening. So ek forceer jou nou om jou maag in te trek. OK, van daar af gaan ons gaan. Raak die grond en kom terug. Hy is bietjie meer advanced. Ja, dit lyk vir my so bietjie is na gebalanseerde. So kom ons kyk of jy hom kan doen. Wys hom eers geweer vir my. Kyk, weet jy, wys. Net seker maag is in, so jy gaan in 'n T, jou liggaam moet 'n T vorm. So ek daar vorm ek 'n T. En ek kom terug. So ek kan kom squeeze die buik. Ja, gebruik die weights om actually op te balance, okay, te balanseer. Ons kyk, ek weet reg kry. Gaan vorentoe. Ek gaan hierdie been eerder gebruik. Was die sterk been. Vorentoe en op. As hy squeeze hy buik. Ek kan hom voel in my okay buik. Ja, ja. Okay. Ek gaan die ander been ook probeer. So kom ons kyk of ek dit kan regkry. Vorentoe. As hy, ja, as hy kom op squeeze die buik. Ek het hom gesqueeze. Ja, jy gaan actually jou rug ook voel. En ek dink jy moet gou-gou vir ons net 'n oorsig gee van die oefeninge vir vandag. Onthou ons doen bene en boude dames, so jy moet nou baie mooi oplet en dan gaan ek vir jou presies wys. Ek sukkel dalk nog so 'n bietjie, maar sy gaan vir jou presies wys hoe dit moet doen. Die eerste een. Okay, lunges. Ek het byvoorbeeld 3 stelle van 20 lunges doen, walking lunges. Okay. Ja. Van daar af kan ons gaan ook 3 stelle van 20 per been. Van daar af gaan ons 20 daar doen. As jy so 'n bietjie ietsie ekstra wil bysit, hou hom bo en gee 'n klein pulsie daarso. Ja. En selfde, 20 op die ander been. En dan en van daar af met die weights. Daar kom op squeeze die bout en af. Ek dink doen op die ander been ook dat die kykers net van daai kant ook kan kyk. En as dit nou my swak been is, dan moet jy vir hulle wys okay met jou swak been dat jy doen. Dis al baie pressure. Asai. Asai. En squeeze. Lekker laag. En squeeze. Het jy nog enige ander raad vir mense wat been en boude wil oefen waarna hulle moet kyk? Definitief eet. Dit klink nou actually baie snaaks om dit te sê, maar enige gewigsverlies begin altyd in die wat jy eet in die kitchen. Ja, natuurlik. Ek sou kan sê. Jy kan natuurlik vir Anna 'n vraag vra of 'n wenk vra deur vir haar e-pos te stuur. Haar e-posadres is anna@go-active.co.za. Dis anna@go-active.co.za. Of besoek haar webtuiste. Dit is www.goactivebootcamp.co.za. goactivebootcamp.co.za. Anna, dit was verskriklik lekker om saam met jou te oefen. Seker daarvan ons dames by die huis gaan daai bene en boude oefen en ons sien jou dalk. Hoor van die stywe boude.
boude en bene. Definitief, ons gaan die daar kry. Bly geskakel op die Groot Ontbyt, ons gaan voort net hierna. USN, challenge yourself.